Môre en welkom hier by Farm Spice. Dit is die Stroperesies 2024, hier by Grootpan. En ek gaan bietjie met Jimmy Everson praat van Rula. Hy gaan ons bietjie vertel van die Tafka resies wat hier om 11 uur gebeur. Kom ons hoor bietjie wat hy te sê het van hierdie Rula produk van hom. Môre Jimmy, hoe gaan dit? Goeiemôre. Ja, aan die gang. Goeiemôre. Ja, nee. Die wynkie byt bietjie. Ek gaan nie vir jou lieg nie. Hoor hierso, vertel my, julle het uit Tafka resies hierso. Julle het dit uitgestel. Vertel my bietjie van Rula gou vinnig net die Tafka self. Ja, dankie vir die geleentheid. Rula Agri is 'n onderafdeling van Rula Bulk Holdings. Ons groter besigheid is Rula Bulk Materials Handling. Maar ons passie vir die landbou het begin by ons bestuurende direkteur wat self 'n landbouingenieur is. Okay, so is 'n slim man. Yes, so ons is ingenieurs wat ontwikkel, maar ons is nie landbouers nie. So ons het die landbouers nodig om vir ons te vertel wat moet ons doen. Alright. En dan doen ons dit op groot skaal. Alright, nou agter jou staan die Virta 200. Vertel my gou 'n bietjie van hom. Wat moet ons verwag hê Tafka resies? Vertel my gou 'n bietjie. Goed, hierdie wa is dubbeldoelig, maar vir vandag is hy in 'n tapkar formaat. Dubbeldoelig bedoel jy, hy doen kunsmis ook, as ek reg hy doen kunsmis ook met 'n sekere stel toerusting, en dan haal jy daai toerusting af, jy sit tapkar toerusting op, en dit gee vir jou tapkar funksie dan, dat jy reg deur die jaar, meer dele van die jaar, die wa kan gebruik. Vertel my 'n bietjie van jou radkas. Die aandrywing op die afwagaar is 1 tot 1. Ja, so hy tel die trekker se PTO spoed op en dan dryf hy deur 'n as stelsel dryf hy die afwagaar aan. En sy auger stelsel, hoe werk hy? Sy auger stelsel vou hidrolies op en toe. Die materiaal word weer afsluit. Sluisel wat oopmaak vloei die materiaal in 'n invoerbakken en die afwagaar vaar dit van daar af weg. Okay, stuur die materiaal weer. So hierdie is eintlik 'n fantastiese produk as jy nou so na kyk. Dis 'n 2-in-1 want jy het een stuk toerusting nodig vir twee werke, jou kunsmis en jou graan. Dit was presies die ontwerp intent, soos wat die Engelsman sê, die ontwerp spesifikasie is juist dat die wa meer doelig is. Okay. Jy vir jou meer ware kan toevoeg, so jy kry 2 vir die prys van 1. Ja, nee, dit is 'n fantastiese ding en ek sien uit wat hy in die Stroperesies nou, ag, in die Tafka resies by die Stroperesies yes, gaan. Ja, nee, ons is dankbaar, ons sien uit. Daar is hy. Hoor hierso, julle, dit was Jimmy Everson hierso van Rula, dis die Virta 200 wat hier by Stroperesies 2024 se Tafka resies gaan deelneem. Kyk dit uit. Dankie, tot volgende keer.